Hallo maats en welkom terug by nog 'n episode van Wat wil Jesus ons leer? Vandag kyk ons na hoe ons reg kan begin en getrou kan aangaan. Ons kernvers vir vandag is Spreuke 6 vers 6. Gaan na die muur. Kyk hoe hy werk en word wys. Vandag is ons laaste les vir hierdie jaar. Dis daardie tyd wanneer ons terugkyk na alles wat gebeur het, die goeie dinge, die moeilike dinge, die dinge wat ons laat lag het en selfs die dinge wat ons laat huil het. En nou staan ons op die punt van 'n nuwe jaar, 2026. 'n Nuwe jaar voel soos 'n skoon bladsy in 'n boek. God gee vir ons nog 'n kans om reg te begin. Maats, Spreuke sê, gaan na die muur. Dis snaaks. God kon enige dier gebruik het, 'n leeu, 'n arend, 'n olifant, maar hy kies 'n muur. Hoekom? Omdat die muur nie groot is nie, nie sterk lyk nie, nie kla nie en nie uitstel nie. Die muur doen elke dag getrou wat hy moet doen. Die muur wag nie vir iemand om hom te herinner nie. Hy wag nie vir die perfekte dag nie. Hy sê nie, ek begin môre nie. Die muur werk vandag, sodat môre beter kan wees. God se wysheid sê, begin klein, maar begin nou. Kom ons dink gou terug aan hierdie jaar. Het jy iets nuuts geleer? Het jy soms opgegee toe dinge moeilik raak? Het jy gegroei, selfs al was dit stadig? God is trots op elke klein stap wat jy geneem het, selfs die dinge wat nie perfek was nie. Gebruik God om jou te leer. 'n Nuwe jaar beteken nie jy moet perfek wees nie. Dit beteken jy moet getrou wees. God vra nie, kan jy alles reg doen nie. Hy vra, sal jy my elke dag vertrou? Die muur stel vir ons 'n voorbeeld. Klein pogings elke dag met 'n goeie gesindheid. Dit is hoe groot dinge begin. Maats, jy kan nie alles beheer nie, maar jy kan elke dag probeer gehoorsaam wees, jou bes te doen by die huis en die skool en tussen jou vriende. Vriendelik wees, selfs wanneer dit moeilik is. Jou talente gebruik en nie moed opgee wanneer jy foute maak nie. God sien jou getrouheid, selfs wanneer ander dit nie raak sien nie. Maats, wat is iets waarvoor jy baie dankbaar is in 2025? Wat is iets waarin jy in 2026 wil groei? En hoe kan jy soos 'n muur wees, getrou en volhardend? Kom ons bid saam. Here God, dankie vir alles wat U vir ons in 2025 geleer het. Dankie dat U saam met ons was in die goeie en die moeilike tye. Soos ons 2026 binnegaan, help ons om nie bang te wees nie, maar om getrou te wees. Elke dag een stap op 'n slag. Daar sy maats. Onthou hierdie woorde wanneer 2026 begin. Jy hoef nie groot te wees om wys te wees nie. Jy hoef nie vinnig te wees om ver te kom nie. Jy moet net getrou wees en God vertrou. Gaan hierdie nuwe jaar in met wysheid, moed en hoop. Tot volgende keer. Totsiens en voorspoedige nuwe jaar.